Wow. Dis 'n film. Goeie perskes. Nou ja, ons gesels met Arno Greeff en Ernst Van Wyk, die skrywer van vanoggend oor hierdie spesifieke film Vlugtig. As jy nou daar op jou ontbytpap skielik iets oorgekom het en 'n bietjie verstik het daar en dit lê nou die wêreld vol. Jammer oor dit, maar wat 'n ongelooflike film. Goeiemôre Arno en Ernst, hoe gaan dit? Lekker julle. Hallo, kan nie kla nie. Yes, like wat 'n visuele fees om te kyk na daai trailer. Dis 'n mooie, baie geluk. Dankie, dankie. Dis alles Ernst se werk. Hy het dit geskryf, so hy moet die krediet vat vir dit. Maar hy is die gesig, so hy kan ook 'n bietjie krediet kry. Ja, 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 okay, hoop vir mekaar krediet te gee, elkeen verdien dit. Nou sê nou vir my, hierdie was gebaseer op 'n, as ek nou reg het, 'n silverskermfees produksie, nê, van so 'n paar jaar terug? Ja, 2017 het ons 'n kortfilm gemaak met dieselfde titel, selfde storielyn, karakters en so en toe het ons oor hierdie prosesse gegaan en op die einde 'n vollengte geword. So ons is eintlik baie bevoorreg dat hierdie pad gestap is. En wanneer gaan ons hierdie movie kan sien? So hy wys nou hierdie week ons julle sal sien ons sit hier nou baie fancy hotel hier. Ons is in die Bay Hotel hier in Kaapstad. Dit is silverskermfees hierdie week. Ja. En ons fliek wys nou Vrydag aan die 25ste hierso, maar dan terselfdertyd gaan hy ook beskikbaar wees op DStv box office, so dan kan almal hom daarso kyk ook. Dink julle daar's genoeg van hierdie tipe films in Afrikaans op hierdie stadium? Dis 'n thriller. Wel, ek weet nie of jy die mense wil hê nie, maar daar is nou een. Ons het nou een gemaak, so daar is daarom nou een. Daar is nou een, ja. Ek dink hier is net soos die thrillerste thriller wat jy in lewens wil kyk nie. So ek dink om die mense hoef afgesit te word deur die tag van thriller nie, maar ek dink dit sal ietsie vars wees en ek dink mense behoort te geniet. Ja, en ek dink as dit goeie terugvoer kry en as mense daarvan hou, dan sal hulle waarskynlik meer sulke tipe goeders begin maak. Ja, ek dink ons het bietjie ietsie nuuts probeer doen, bietjie ietsie anderste. Die verdict is nou maar uit, mense moet kyk en sê of hulle daarvan hou, dan kan ons nog meer sulke goeders in Suid-Afrika begin maak. En as hulle nie daarvan hou nie, dan tree ons af. Vertel my 'n bietjie van die proses, Ernst. Hoe vat 'n mens 'n kortfilm en sit vleis aan hom om hom 'n feature te maak? So ek het 'n klomp van my vriende wat my terugvoer gegee oor die kortfilm het gesê hulle het aan die einde gevoel hulle soek nog wat eintlik nogal nice terugvoer is, want dit beteken hulle was daarom engaged genoeg dat hulle nog wil hê. Maar die kortfilm se afspeeltyd is min of meer hoe ek dit gestruktureer het in die helfte van die fliek. So ek het my gedink, wat gebeur met hierdie karakter na hierdie gebeure en hoe het hierdie karakter uitgekom by hierdie gebeure? So ek het eintlik maar net dit as die middel gesien. Uiteraard, dit is nou verander. Dit is nou nie dieselfde gebeure presies nie. Maar ek het maar net gedink, hoe kom hierdie ou hierso en na min of meer wat hier gebeur het, wat gebeur dan? So dit was eintlik baie natuurlik. Ek het nie veel gesukkel met wat gebeur nie. Ek het maar bietjie meer gesukkel met van die ander fynere nuances en filosofiese ondertone van die film. Ja, so dis nie 'n storie dat jy die narratief moet uittrek nie. Daar was nog storie aan die einde om te vertel. Net so, ja, nee presies. Arno, die rou vleisetery. Praat met my. Sê tog vir my, hulle dan vir jou 'n stukkie gaar vleis net met 'n kannetjie spuitverf getackle, laat jy nie rou vleis moes eet nie. Die snaakste van die hele situasie is op baie stadium het ek deur 'n fase gegaan waar ek vegan was. Ek het geen vleis geëet op baie stadium nie. Die hele fliek is geskryf om vir Arno van veganism af te kry en weer vleis te. Hierdie was net 'n die doel van dit was net om mense te oortuig om weer vleis te eet. Nee, maar ons het daai aand, wel ja, ek het 'n paar keer rou vleis geëet eintlik. Ons het daai een aand in die een toneel waar dan sit ek nou so in die reën. Moes ek so 'n stuk vleis ook net vat en op 'n stadium toe vra hulle nog, hoorie, so is jy okay met hierdie? En ek dink ek was so desperaat om net weer vleis in my liggaam te kry dat ek hom sommer ek het hom rou gevat en ek hom heel gevat ook. Ja, ons moes hom keer laat hy nie aangaan na die kat toe is nie. Oh. Arno, hierdie hele storie, dit kom natuurlik nou uit sal 'n mens nou maar sê 'n agtergrond wat jy as akteur in Suid-Afrika mee kan assosieer natuurlik, die storie van waar jy moet sit by 'n audisie en waar jy hoop op lekker rolle al hoe minder en minder raak en jy weet 'n mens raak baie keer soos jy Engels sê disillusioned daardeur. Dis 'n lasse diep subtekst agtergrond gewees vir jou om in te delf vir hierdie film, nê?
Ek dink dis wat so lekker was van dit vir my is dis baie close to home. Dis baie van die goeder wat ek ook myself deurgegaan het. Jy weet dit is hierdie jaar al 10 jaar vandat ek die eerste keer in 'n audisie lokaal ingestap het en dit bly maar nog steeds moeilik. Dit bly maar nog steeds altyd 'n interessante ervaring. Maar die realiteit van dit is ook jy en soos wat die fliek ook probeer verduidelik is of die boodskap wat ons probeer oordra is daar's challenges en goeters, maar jy moet iewers te man up, jy moet iewers te begin deur daai goeters druk en jy kan nie net na die eerste audisie besluit hierdie gaan nou nie werk nie. Ek dink dit het my persoonlik so seker tussen 70 en 80 audisies gevat voor ek regtig iets reg gekry het. En ek kon baie maklik na die 10de een opgegee het, maar mens moet deurdruk, jy moet man up en die metodes wat gebruik word in die fliek deur die karakter van Andreas Fock is so 'n bietjie nie noodwendig die regte manier nie. Maar ietsie gebeur iewers in ons almal se lewe wat vir jou daai draaipunt gee. En dis die ding, né? Gepraat van draaipunt, hoeveel byle het pak slaag gekry in hierdie ek vind dit soos ek die vletjie die voeltjie oor vlei het daar 'n paar byle gebreek ook so in die method acting ding in. Ek dink dat 5 byle gebreek en dan ook 'n klein stukkie ekstra info in die kortfilm wat ook op Showmax is. In die kortfilm is daar een toneel waar die Arno en die meisie karakter hulle met mekaar gesels en in die agtergrond staan ek en kap hou, maar ek slaan eintlik net stompe met 'n stok want die byl was toe al gebreek. Daar's op die kortfilm ook. So julle moet verstaan toe ons die kortfilm gemaak het, het ons nie 'n ongelooflike begroting gehad nie. Ons het net 2 byle gehad en 'n bietjie daktyp. Ja, ons het daarom ge-upgrade. Hierdie keer het ek dink ons het 5 gehad, 5 of 6 gehad. Ja. Maar almal van hulle het ook maar ons het 'n lang begrafnis gehou vir al ons byle. Daar twee byle gebreek voordat ons begin skiet. Want almal as hulle 'n byl sien begin om te swaai. Almal dink hulle is Chuck Norris as daar 'n byl in die kamer is. En as jy 'n byl breek, dan voel jy nogal soos Chuck Norris. Ja, jy breek, maar jy voel nogal manlik. Ja. Nee, rest in peace byle. Ja. Ernst, daar is 'n tipe van 'n katarsis wat elke mens deurgaan op 'n stadium waar jy besef soos wat Arno nou gesê het. Hierdie is week is, né? Hoe kom jy in hierdie movie by 'n punt waar jy 'n karakter tot daai draai vat? Wat gaan in jou as skrywer wat is jou motivering? Wat is die pad wat jy stap om 'n karakter te kry tot daar? Want 'n mens kan nou redelik ligsinnig maak, maar hoe maak jy dit geloofwaardig? Dit is 'n verskriklike diep vraag met baie layers vir so vroeg in die oggend. Nou ek is 'n skrywer, so ons staan nie baie vroeg op nie. My brein kom nog aan die gang. nee, skiet, ek gaan probeer en dan kan jy my net soos direct as jy ek praat om strooi. Ek beplan nie veel in terme van skryf nie. Soos ek hou daarvan om te sien waantoe 'n karakter self ontwikkel. So ek hou van met Arne se karakter byvoorbeeld het ek eintlik maar net vir my karakter het ek bietjie meer beplan wat doen hy, wat is sy modus operandi, wat wil hy reg kry en eintlik maar waar wil hy begin en waar wil hy eindig met die karakter van Simon met hierdie ouetjie wat hy nou onder sy vlerk neem in 'n sin. So ek het hom al goeders uit beplan, maar behalwe vir dit het ek maar baie keer net gedink wat wil ek hê met Simon, Arne se karakter bereik, wie moet hy wees aan die einde? En dan kyk of ek hom in 'n rigting kan organies laat ontwikkel, laat hy daar kan uitkom. So 'n klomp van die goeders het my ook verras wat gebeur en so. Dis al wat lekker is as mens, wat ek weet baie mense skryf soos ek ander mense beplan bietjie meer. So dis my lekker as 'n karakter my kan verras met wat gebeur en wat hy doen en hoe hy optree. En dan is dit ook lekker as mens op stel is en jy het hierdie karakter geskryf en ontwikkel in jou kop en jy weet al presies wie hy is en dan doen Arno iets net so klein bietjie anders wat ek dink dis actually cooler. So hy ek het hierdie karakter geskryf oor 'n 2 jaar tydperk, maar Arno hy is in die karakter. Hy weet tot 'n mate my embody die karakter, so hy weet meer wie die karakter is fisies, waar ek al filosofies weet wie die karakter is. Ons kyk nou en gesels met julle twee, maar daar's nou 'n derde party wat ons bietjie mis, nê, en dit is Chantel Opperman die gespeel deur Jane de Wet. Vertel my bietjie, want om na haar net na haar te kyk, sy's 'n aktrise met 'n verskriklike striking look aan haar, nê. Dit asof sy presies in hierdie karakter pas. Hoe was dit om met haar te werk? Ek dink ek het die ander dag in 'n onderhoud ook gesê en dit moet geensins wegvat van Jane se vaardighede as aktrise is nie, maar as sy regtig wou,
kon sy seker maar net daar gestaan het en jy sou nog steeds gemes maar hy. Sy hoef eers iets te sê nie. As hy op die skerm is dan jy is in vervoering. Maar wat amazing is van Jane is sy is waarskynlik een van die beste aktrises in ons land. En dit was 'n lekker wat lekker is van hierdie storie ook is dis net die drie van ons. Die hele fliek deur is dit net die drie van ons. So daar begin 'n verskriklike chemistry te vorm tussen ons. Ja. Wees dit nou goed of sleg. Gelukkig ek en Jane ons het mekaar selfs nie met 'n byl gekap nie, so dit is nie die rede hoekom een van hulle gebreek nie. Ons het almal net lekker oor die weg gekom. Maar ek dink ek het verlang uitgesien om saam met Jane te kom werk. Ons het altoe saal voor die laaste paar jaar bietjie begin groei en bietjie begin namaak en ek dink ons het nogals iets lekkers reg gekry op die skerm. Ek dink dit het mooi getranslate. Ja, en sy is ongelooflik hardwerkend. Dit het my nogal beïndruk. So sy het verskriklik baie by my kom sit en gevra oor die teks en oor die karakter en so dit ontwikkel en dan elke keer as ek by haar gaan koffie drink kan sien dat sy daar met die skrip besig om te kyk en te oefen en te sien hoe moet sy dit doen en sê en wat ook al. So nie dat ek sê Arno werk nie hard nie. Ek weet net nie daarvan nie, maar ja, nee, sy het regtig gras, sy het baie hardwerkend. Maar ons almal sien uit om die vrug van julle arbeid dop te hou. Baie dankie Arno Greeff en Ernst Van Wyk het julle saam met ons gekuier. Dankie vir julle. Lekker so. Vlugtig die film. Mense, hy's nou by die Silverskerm fees hierdie week. Wees op die uitkyk daarvoor. Dis ietsie om te kyk, maar hou net iemand se hand vas as jy kyk. Is baie grillerig.